is die mama van 'n graad 7 leerder. En net soos jou kind, maak hy net oor 'n maand en 'n bietjie ook sy graad 7 en sy laerskoolloopbaan klaar. En dan is ons aan die vooraan van 'n splinternuwe lewensfase. Graad 8 is vol uitdagings. Is nuwe skool, nuwe onderwysers, nuwe vakke en 'n wêreld propvol nuwe geleenthede. Solidariteit se My Hoërskoolpad hulpbron is pasgemaak om jou graad 7 kind by te staan en voorberei vir hierdie nuwe wêreld wat op hom wag. Saam kan jy en jou kind al hierdie video's in die gemak van jou eie huis kyk en kan dit hele ondersteun. Alles gratis en alles in Afrikaans. Ons nooi jou uit. Besoek solidariteit.co.za en kom ons kyk hoe ons jou kind, asook jou as ouer, hiermee kan ondersteun.